Goeiemiddag hier vanuit Rustenburg. Rustenburg Impala Rugby Club wat gasheer speel vir Sibani wat hier by hulle besoek af lê. Dis reeds hulle tweede kragmeting van jaar. Vroeger van jaar was het Sibani wat koning gekraai het. Rustenburg Impala die sal graag die bordjies wil verhang vandag. Die tweede spanne wat die mekaar kragtig gemeet het as dit die tuisspan is wat onder groot fanfare daarvan uit hulle eie kleedkamers op die veld verskyn. 'N Kragmeting wat baie belofte inhou en ons sien sommer daarna uit om kookwater rugby te beleef vandag hier tussen hierdie vier witlyne. Skeidsregter die is meneer Johan Steyn daar van die Leopards Rugby Unie. Die voorspelers, interessant is twee stryde, Speedy Du Plessis op nommer 2 teen Roan Jansen van Vieren en dan ook die twee agste manne, Meis Breitenbach en Zander de Meyer, twee stryde om na uit te sien. Die res van die manne, Nomandela, Houg, Nkwenkwe, Willemse, Volonsi en Koto aan die kant van Sibani teen Blom, Raad, Malinga, Van Rooyen, Van Jaarsveld en Marais. Wat die agterlyne aanbetref, ook interessante twee stryde heel agters, Driekus Blignout teen Dewald Davenga, die skakelpare Marcus Koetser teen Isaac Smit op loskakel en Dirkie Pretorius teen JJ Sherman, die skrimskakels. Dis Rustenburg Impala wat vir ons gaan afskop. Rustenburg Impala se seisoen tot dusver. Joe Engelbrecht, hulle afrigter, wat my vroeër vertel het, reeds 7 wedstryde wat hulle gespeel het. 2 daarvan was thuis. Daardie kragmetings kon hulle wen. Die wegwedstryde het nie altyd na wense verloop nie. Niks minder nie as 9 spelers van Impala so 2 seisoene gelede wat nou in die treie van Sibani uitdraf as die bal dadelik vorentoe verloor word daar deur Roan Jansen van Vieren van Sibani wat aanleiding gee tot die eerste skrim. Voorspelers wat goed gekompeteer het daar van die afskop af. Ja, soos ek sê, 9 van Rustenburg Impala se oudspelers so 2 seisoene gelede nog hier vir Rustenburg Impala gespeel vandag in die try van die opponent Sibani. Die 120s van Rustenburg Impala het gisteraand ook kragtig gemeet teen Tuine daar in Pretoria in die 120 liga en die 120s het met 'n goeie oorwinning van ek dink 39-17 of 37-14 weggestap. Ek praat onder korreksie, maar nie te min 'n goeie oorwinning. So kort vlak aangee daar in die middelveld. Val die voordeellyn aggressief aan op die stadium. Dis nou Rustenburg Impala. Hulle sal vinniger besit hier wil terugkry. Skeidsregter die offisieer die onkantlyne daar. As haar deurgebreek was, deur skrimskakel Dirkie Pretorius aanvanklik, maar nou vir 'n vorentoe aangee. En dan onkant oortreding ook. Ja, dis Sibani se spelers wat daar met die onkantlyne flankeer op hierdie vroeë stadium van die wedstryd. Besluitnemingstyd, gaan hulle aanlei pale toe? Nee, hulle gaan die kantlyn opsoek. Hulle wil die dryfmaal beweging opstel hier van die lyn staan. Dit is die opsie met daardie voorspelers van hulle oor die lyn probeer dryf. Dit is dalk een moontlikheid. Ja, hier is 'n roemryke geskiedenis wat op hierdie veld lê. So 'n paar jaar gelede het ek vir 'n die internasionale uitsaaier Supersport ook die eindstryd in die gemeenskapsbeker hier beskryf, die Chelsea gemeenskapsbeker toe Rustenburg daardie dag Impala daardie dag teen Durban al gespeel het, die besoekers van die Kaap. Joe Engelbrecht, die huidige afrigter wat self daardie dag ook vir Impala gespeel het. Eerste dinge eerste, hulle probeer die momentum kry, goed geneutraliseer deur Sibani, nog steeds die bal besit as dit Pretorius is, hy kan versprei. Hier in die binnekanale aangeval, probeer daar oor die lyn beer. Skeidsregter die is in plek. Eerste punte vir Rustenburg Impala. Dis die ideale begin en daarmee sal Joe Engelbrecht inderdaad tevrede wees. Ja, rugby die afgelope paar jaar by Rustenburg Impala, wat maar 'n bietjie swaar leef. Borskappe die is van wesenlike belang. Daardie finansiële inspuiting om spelers te trek en te kan behou, om in hulle behoeftes te kan voorsien. As jy die talent het, dan wil jy immers 'n randjie of 2 daaruit maak, veral as jy nou nie by 'n provinsiale unies gekontrakteer is of van die buiteland te geleenthede het nie. Baie spelers wat 'n heenkome soek in klub rugby. Dit dan die eerste punte op die tellbord.
Dit kan vandag 'n ander storie wees. Daar word kragte gemeet hier om die Rustenburg Platinum Rugby Trofee. Dit is die trofeetjie wat vandag op die spel is. Daardie skoppie regs van die regter reg op paal verby. Ongelukkig geen punte nie. Ja, soos ek sê, daar is om die Gold Cup mee geding hier 'n paar jaar gelede. Nog saam met Hugh Blyden en Andy Capistanio, Johnny Davids, paar formidabele kommentators en supersport se geleedere wat ons daardie aksie hier beskryf het. Altyd goeie gasvryheid. Afgeskop hier deur heel agter Tewald Havenga van Sibanye. Word gespook om besit van die bal. Sibanye wat wegbreek daar met die bal. Goeie verdediging. Die voorspelers optel en dryf. Hierdie keer is dit die groot nommer 1. Sikayisi Bolonzi. Daar gaan hulle moet terugkom. Verskoon tog, die een is Christo Willemse aan die kant van Sibanye. Sikayisi Bolonzi, die is die nommer 3 stit. So skrim, redelike groot oopkant om mee te werk. Al hierdie aksie aan die beskryf deur myself, kommentator Okkert van Skalkwyk, hier op Squared Sports. Of Squared Sport, vir die wat ingeskakel is op ons YouTube kanaal. Gaan kyk ook na Facebook, al die ander sosiale media. Daardie bal wat bederf word, maar dan die strafskop. Die strafskop wat toegeken word. Ansi Banyi. Skrimskakel JJ Sherman, die is sommer baie in sy noppies daarmee. Afrigter aan die kant van Sibanye, Joel Sherman. Daar gaan aangelê word pale toe. Rustenburg Platinum, die het 5 punte op die telbord. Sibanye wat gaan probeer om hulle rekening te open. Man wat pale toe gaan aanlê, heel agter Dewald Havenga. Dis laatmiddag hier in Rustenburg, maar die plaaslike ondersteuners het in hulle getalle opgedag. Hier aan die hoofpaviljoenkant van die veld is die paviljoene redelik vol. Ook daar in die klephuis kuier die manne, 'n gemoedelike atmosfeer en goeie lyn. Pragtige fasiliteite word nog goed in stand gehou. Ten spyte daarvan dat daar nie altyd al die fondse beskikbaar is nie. Hierdie skoppie, nee, teen die linkerreg op al vas en dan spat die bal weg. Ongelukkig onsuksesvol. Die telling die bly 5 punte teenoor 0. Gepraat van daardie onder 20s van Impala wat gisteraand 'n oorwinning behaal het. Hulle volgende wedstryde die is teen Harlequins en dan ook teen TIT in die Blauwe Liga. Plaaslike manne wat dit so kon onderhandel met Eugene hier van die Blauwe Rugby Unie en die betrokke persone. Bal wat nie uit die lug beheer kan word nie. Deur Impala hier na Sibanye se kant toe gespat. Dan sit skrimskakel Sherman. Hy daar van sy heel agterhawen gaan gegee. Word plat getrek op die 10 meter stiplyn. Sherman onder groot druk geplaas. Rissenburg Impala wat in hulle gesigte speel. Maar legio foute wat begaan word. Ook in hierdie voorwedstryd tussen die tweede spanne. Talle hanteer foute gesien. Vorentoe aangee elementêre foute. Ja, onderskeie spelers van Rustenburg Impala wat hulle afgestaan het. Ansi Banyi oor die afgelope paar seisoene en dan natuurlik ook aan die Wolverines aan wie hulle spelers afgestaan het. Meneer Johan Steyn, skeieregter, hy hou dinge met 'n arendshoog dop. Sherman ingegooi in die skrim. Skeieregter nie tevrede. Manne, ons gaan maar weer moet probeer. Ja, Rissenburg, 'n pragtige dorp hier in Noordwes. Steeds naby genoeg aan Noordwes, Potchefstroom, ook baie gerieflik met die snelweg hier Pretoria toe. So ideale geleenthede in 'n landelike omgewing. Onder die voete van die agste man, sien die agste man self optel Zander de Meyer. Dan terug in die voorspelers, terug in die verkeer.
is Impala wat moet wel gooi. En dan hierdie keer die nummer 6 Vincent Kotto aangee wat verlore gaan achter die rek voorbij. Is die manne van Impala wat vinnig opstorm die bal probeer deurskop, maar die skeidsregter die reeds oortreding bemerk. Impala wat gestraf word, weer geleentheid, strafskop in die middel van die veld, bykans die identiese plekkie van voorheen. Kan stellig weer aangeleef word pale toe. Het lyk inderdaad ook of Havenga wel so gaan maak, as daar die kegeltjie nader gebring word. Al hierdie aksie, saterdagmiddag klip rugby aksie. Hier vanuit Noordwes, Christenburg Impala, die speel gasheer vir Sibanye. Daar word meer geding om die Christenburg Platinum Rugby Trofee. Een wisseltrofee wat tussen hierdie twee klubs beslis word. Ook een jeugdag wat later van jaar hier aangebied word, daar is die golfdag wat wag. So die komitee die is baie proactief hier by Christenburg Impala. Hulle probeer die fondse bekom om die klub te bestuur en te laat groei. Dit gaan nie net oor bestuur nie. Hierdie skopie die is suksesvol. Sy loog oor die dwarslat. 3 punte. Rekening is oopgemaak vir Sibanye. Nou kan daar die senuwees kalmeer. En die manne kan fokus op die spel. Die taak op hande. Ja, na die wedstryde en die manne hande geskit, hierdie tweede span wedstryde, ietsie kouds gaan nuttig, dis klap rugby, gesinne keier saam, families keier saam, bal wat voor en toe verloor is deur Sibanye terug in die verkeer in, die spelers van Rustenburg, wat nie nommers op hulle ry het nie, van Impala, wat nie nommers op hulle ry het nie, het maak het my baie moeilik om die manne te identificeer, maar al word met die voorspelers geslaan, hierdie keer sy skrimskakelkie Dirkie Pretorius, daar na die groot manne wat die middelveld beman, vlak verdedigingslijn aan die kant van Sibanye, wat hulle aan bande lê, maar nou vinnige hande, vinnige aangee, daar die kort hand tot hand aangee, plaas die bal daar in die hande van die sneller aan die oorkant van die veld, skeidsregter, die hou voordeel uit, strafskop, aan Rustenburg, Impala, geleentheid, om weer met punte te probeer wegkom. Hiervan uit die opponent is 22 meter gebied. As die kantlijn naar oorkant opgesoek word, dis waar die volgende lijnstand sal plaasvind. Willem Botha, eienaar van Square Sport. Hy is die man wat die technische verzorging van hierdie productie behartig, as ook die camerawerk. Vir vandagse wedstryd wat ons aan u bring. Hoop u geniet het om dit te kyk en te luister. As jy dan familielid het wat speel en jy is nie hier in Rustenburg om self die wedstryd te kan bywoon nie, ideale manier om die wedstryd te volg waar jy ook al in die wêreld is. Kort aangee daar terug vir die voorspelers. Daar in die oorkant van die veld, skeidsregter. Die is goed gepositioneer. Die tweede drie wat aangeteken word deur Rustenburg Impala. Sommer 'n baie goeie en 'n ideale begin om terug te kom by Square Sports en die YouTube kanaal. Om daar die Engelse woordjie te gebruik, die woordjie wat die Engelsman gebruik, engagement time, die tyd wat jy betrokke is en die wedstryd ervaring beleef, die gemiddelde engagement time is 10 minute en dan natuurlik ook langer wat van ons subscribers, ons intekenare na ons inhoud kyk wat aan u gelivestream word, die stromingsbedryf wat besig is om 'n revolusionêre impak te hê op die manier wat sportaksie aan u gebring word. Regstreekse aksie hier vanuit Rustenburg, baie skuins doelskop. Nee,
vanuit die staanspoor was dit nie 'n suksesvolle poging nie. So 2-3 gedruk, 2 onverdoelde 3. 2 onverdoelde 3 teenoor die Straskop wat Sibani se Dewald Havenga mee geslaag het. 10 punte teenoor 3. Nog steeds alles om voor te speel, baie lig tyd. Voorspelers wat sukkel om die bal daarvan uit die, vanaf die afskop te beheer. Soos ek sê, daar's baie ligtheid gegee. Bal wat lank in die lug gehang het. So al twee pakke kon kompeteer. Daar vanaf die afskop. Net sy om daar die balbesit terug te kry. Balretensie. Die vermoë om die bal in kontak ook te hou. So van wesenlike belang. In die spel vandag voorlangs in die lynsaan, Impala lang aangee, terug vir die voorspelers, baie direk op die aanval, tromp op in die kontak in. Dis hoe ons Rissenburg ken, hulle maak sag met die voorspelers en dan wil hulle slaan met die agterspelers, Rissenburg Impala. Roemryke klub, roemryke geskiedenis. Klub rugby, kern gesond in Suid-Afrika. Skeidsregter Johan Sein, hy het sy hande vol die bal wat in die 22 ingedra is, hoog in die lug en opgesoel, is die man wat die bal voor en toe verloor. Kamagu Pieter, wat die bal nie uit die lug uit kan beheer nie, die aanvallers, die het groot druk op hom geplaas, maar die skeidsregter, die gesels weer, oortreding bemerk. Daar woordjie gewissel word, met die manne van Rissenburg Impala. Strafskop wat afgestaan word deur Impala. Die man wat die skopwerk hanteer, Jaco Pretorius, die kaptein. Nommer 13. Redelike skynskop hier vanaf die hoofpaviljoen kant van die veld. Kop hierdie keer teen die linker reg op paal vas vir die tweede maal en dan spat die bal weg en Impala wat die bal opraap en na oor die oorkantse kantlijn wil soel, bal wat echter voor en toe verloor word deur een van Sibani se spelers, skeidsregter die laat spel aangaan, dan blaas hy toch op sy vlekkie en nou gaan hy die manne terugbring. Ja, die tweede onsuksesvolle poging. En 20 minute speeltyd wat oorbly in die eerste helfte van hierdie kragmeting. Impala die probeer daar om die klein kantjie breek, skrimskakel. Dirkie Pretorius vir die bal opgeraap het. Maar talle foute, hanteerfoute wat nie net begaan word nie. Hierdie keer is dit die kantlyn wat daar in die pad gekom het. Uit spasie uitgehardloop, uit ruimte gehardloop daar aan die oorkant van die veld. Ja, die muziek, die pomp ook daar vanuit die klubhuis. Ek sien daar is biljarttafels of snoekertafels, as ook veerpijlkieborde. So hier by die klub gaan daar definitief baie meer aan as net rugby wat gespeel word. Impala wat goeie besit kry, die aangee, die was baie moeilik, maar toch wel beheer. In die gezichte, dit is die verdediging van Sibani. Nou weer op die aanval, so oorslaan aangee. Dan ongelukkig die communicatie nie na wense nie. Net achter die rug. Voorbij hier van die linkervleel. Davide Kok.
Maar die bal nie kan bemeester nie. Daar lê ook 'n man op die naad van sy rug. Een van Rissenburg Impala se spelers. Gou 'n bietjie kan jy traat gehou word, 'n slukkie water geneem word. Wedstryd wat teen goeie intensiteit gespeel word, daar's goeie ritme. Baie belangrik om vermelding te maak hierdie produksie wat moontlik gemaak is deur die Pick n Pay Family Store Beyers Nudee. Danksy hul borgskap kan hierdie aksie aan u gebring word. Ek sal deur die loop van die wedstryd weer Pick n Pay Family Store Beyers Nudee aan u noem. Net om ons die borge ook die nodige blootstelling te gee wat hulle verdien en waarvoor hulle immers betaal. Die kantlyn wat opgesoek is, die Rissenburg Impala, Speedy Du Plessis, ook saam met Justin Sengeri, in die africhtingspan saam Joe Engelbrecht. Sibani wat die bal terug kry, hier is die ideale geleentheid. Bal wat ongelukkig nie tot hande gaan daar van Jaco Pretorius nie. Maar die man het hy diepte gekom op spoed. Hulle kon ongelukkig net nie daardie lynbreek bewerkstellig waarvoor hulle gesoek het nie. Die eerste 20 minute van die eerste helfte wat sommer in 'n ommesientjie verby gesnel het. Manne die staan mooi in posisie, heel agter Driekus Plugnout. Lyk na Pablo Sibandi daar in die middelveld. Impala, maar Sibani wat daar wegbreek, soek die kort kantjie, die klein kantjie op, ruk hom los. Maar oor die kantlyn. Nietemin goeie veld gewen. Sibani wat terug is in die speelgebied van Rissenburg Impala. Skeidsregters en assistent skeidsregters van die Leipert Rugby Unie wat as beamptes optree in hierdie kragmeting en dan ook die strafskop wat toegeken is. As Pretorius weer die kantlyn kan opsoek. Daar aan die oorkant van die veld. Laatmiddag as die hoofpaviljoen so in samenwerking met die son reeds lang skaduwees hier oor die veld begin werp. Goeie aanvallende lyn staan vir Sibani. Baie spelers, voorspelers wat onttrek het. Stelling ingeneem hier tussen die agterspelers. Voor in die lyn staan beheer deur Sibani. Skrimskakel Sherman. Daar na sy loskakel wat agter die rug van die Fopparkloppers die bal uitgegee het. Jaco Pretorius wat die verdediging goed besig gehou het, maar ongelukkig die besit wat afgestaan word deur Sibani.
geleentheid vir Rissenburg Impala om hier weg te kom uit hulle eie speelgebied. Hoofpavioen kantlijn wat gevind word, spel wat terug verplaas word tot so 15-16 meter binnenkant die halfgebied van Sibanye, waar hier die volgende lijnstaan gaan plaasvind. Bal die kan ingegooi word deur Speedy Du Plessis. Daarvoor Henny Maree, Boris van die Haarsveld, goed gerank deur die slotte. Raad, Lardo Raad, agterlyn wat weer eens geaktiveer word vir parklopers wat goed aangewend is. Volgende fase besit. Die is weer beskikbaar, terug in die verkeer in. As Impala al nou self sal wil herorganiseer hier op die aanval. Goeie samenspel tussen voor- en agterspelers. Bring die bal wyd uit, tydsberekening van die aangee, die gaan nou belangrik wees. Maar die verdedigers van Sibanye op die kruisverdediging ingekom. Die speler afgesny daar van die sneller hier teen die kante. Probeer daar deur die middel breek. Vinnige fase besit en geduld op die aanval, dis van wesenlike belang. Bal wat weer deur Dirkie Pretorius versprei word. Rotsvaste verdediging deur Sibanye. Hier in die middel van die veld op die 22 meter lijn. Slaan daar na die regterkant toe, hou 2-3 verdedigers besig, sing die verdediging in. Nou weer na binnen toe. Plaas die man in die gaping, in die spasie in, so kort sagte aangee. Skeidsregter Johan Steyn, die blaas op sy vlekkie. Wis hulle woordjie daar met die twee kapteins. Manne wat van hulle voete af gegaan het, Impala, hulle word gestraf, nou moet daar ver teruggeval word. Baie goeie skoppie, wat hier op die hoofpaviljoense dak, net hierbo ons koppe, te lande kom. Skrimskakel Dirkie Pretorius met sy Oranje Stewels. Marcus Koetser. Dan is het ook Meis Breitenbach, die nummer 8, wat onttrek hier by die lijn staan. Sibanye Seruan Jansen van Vieren, wat die bal kan ingooi in hierdie verkorte lijn staan. Weg oor die koppe, dis Dirkie Pretorius wat daar weggebreek het. Voorspelers wat kom handjie bysit. 12 meterkie teruggedryf van die verdediging, een van die stitte wat daar die skrimskakelrol vertolk. En dan is die bal weer beskikbaar vir Rissenburg Impala. Dirkie Pretorius wat een pad probeer deursoek daar. Richting van aanval wat verander word. Daar die speler die is mooi dopgehou deur die verdediging van Sibanye. So steekskoppie wat deurgegee word, die bal wat voor die voorspelers gehou word, baie effektief. Sibala oor die kantlijn rol aan die oorkant van die veld. Goeie afwisseling in die spel, hier vir Rissenburg Impala. Slaag daarin om effektief die bal voor die voorspelers te hou met daar die skoppie. Agterlyn die lê redelik diep. Hier vir Rissenburg Impala. Weer geleentheid. Maar die ingooi, die behoort aan Sibanye.
Roan Jansen van Vieren wat gaan ingooi, verdedigende lijn staan. Hierdie keer wen hulle die bal, maak mooi seker. Nomandela, sê PC Nomandela wat goeie werk gedoen het daar. Bal weer beskikbaar gestel. Sharman lang aangee na sy loskakel Isaac Smit in die lig in. Speler wat daar met bal en al betrap word. Daar word voordeel uitgehou deur die skeidsregter. Ontoelaatbare duikslag. Baie vinnig geneem. Nou word die bal vinnig deur die hande versprei. Bring die bal hier by die sneller uit op die punt. Maar vir daar die fout wat begaan is, word die manne weer teruggeroep. Weer een geleentheid wat skibreek lê en wat op niks uitloop nie. Turkie Pretorius met sy oranje stevels vir Impala. Man met die oranje broekie, die is JJ Sherman van Sibanye. Skeidsregter nie tevrede met hoe dinge daar verloop het nie. Die manne die gaan weer moet skrim. Dit is Rissenburg Impala wat van rechts na links voor ons voorbij speel. Sibanye van links na rechts. Hulle verdedig die klephuis doellijn. As dit nou weer Sherman is, wat die skrim kan voer, sy agste man Zander de Meijer. Ja, dan gee Sherman uit die bal daar in niemandsland. Vinnige opskietverdediging van Impala wat geklop word. Speler wat sy weg deursoek hier recht hier die middel. Slaag goed daarin. So half op die teen aanval is het Rissenburg Impala wat uitoorlee word deur Sibanye in hierdie geval. Sherman speel daar na die klein kantjie toe. Bal wat voor en toe aangeslaan is deur een van die spelers van Impala. Maar nou sit Sibanye weer op die teen aanval. Goeie bal besit, hou die bal mooi lewendig in die kontak. Soek weer eens die weg daar, recht deur die middel en daar trek hy. So is 'n bufferse vleel. Hardloop sy BC Nomandela voordat hy plat getrek word op die 22 meter lijn van Rissenburg Impala. Bal wat voor en toe verloor word in die kontak. Maar dit was sommer 'n baie goeie loopie deur sy BC Nomandela. Onder kaptein, die nummer 5. Vir Sibanye, wat daar recht hier die middel gebreek het. Al die reaksie aan die gebring op Squared Sport in Afrikaans. Volg ons op sosiale media. Volg ons op YouTube. Doe nie net rugby kommentaar nie, maar ook enige ander sportkommentaar waarin u sal belangstel. Ook so korporatiewe aangeleenthede, vrystellings, advertensies, waarin u ook al sou belangstel wat die kliënt se behoeftes is. Hierdie produksie is moontlik gemaak deur Pick n Pay Family Store Beyers Nudee. Danksy die finansiële inspuiting wat hulle gegee het, kan hierdie rugby regstreeks aan u gebring word hier vanuit Rissenburg. Die rugbyvelde van Rissenburg Impala Rugby Club. Dit is hier waar al die aksie afspeel. Wedstryd tussen Sibanye en Rissenburg Impala, die tweede kragmeting van die jaar, vroeër van jaar
was het Sibani wat als oorwinnaars uit die strijd uitgetreed. Intussen is haar harde werk ook achter die scherm te doen. Dier africhter Joe Engelbrecht, Justin St. Jerry, Speedy Duplessis in die span. Elke iedereen een wat betrokken is hier bij die klep, wat de hand opsteek en wat probeer om dinge vir Rissenburg Impala weer om te draai, hulle weer terug te kry tot op die vlak waarheen hulle vroeger of al voorheen was, hulle self bevind het as 'n kompeterende klep in klep rugby. Speler wat aandag geniet het, loskakel Isaac Smit vir Sibani, die is ook doodreg en op sy voete. As die skrim nou uiteindelik sal kan voortgaan, eerste helfte, nog so 8 minute speeltyd wat oorbly. Turkie Pretorius wat kan ingooi, maar dan 'n kort tikskop hier wat gegee word. Dan weggebars, bal wat goed behou word in die kontak, so byna vorentoe verloor, aangee wat egter verlore gaan. Ja, spel wat 'n bietjie los raak hier en daar. Impala, die toch steeds die besit, vinnige opskiet verdediging wat daar oor die omkantlijn beweeg het, aan die kant van Sibani. Scheidsrechter die sy hande vol om die omkantlijn te officieer. So geoefende beweging en dan sonder enige druk op hom, bal wat aangeslaan word, Jaco Pretorius wat wil deurbars, maar die scheidsrechter se fluitjie, die het reeds daar die oortreding bemerk, hy het voordeel gespeel. Rissenburg Impala wat nie die nodige voordeel gehad het of kon benut het nie. As die loskakel nader geroep word, Marcus Koetser, hy kan die oorkantse kantlijn opsoek en hy maak ook inderdaad so. Ja, ek sal nie sê die spel was sonder kontinuïteit of momentum en ritme nie, maar dit het maar so hier en daar baie onderbroke voortgegaan, so tussen skrims en lynstaande, hanteerfoute, Koetser vlak aangee, terug na die voorspelers van die middelveld beman hier. Voordeel uitgehou aan Rissenburg Impala. Soos die Engelsman sê, not releasing, en daarvoor word Sibani gestraf. Is nou besluitnemingstyd, Marcus Koetser wat weer nader geroep word. Hy gaan weer daar die oorkantse kantlijn opsoek. Nie veel veld wat hy wen met daar die skoppie nie. Sou eerder dalk wou gesien het dat daar aangelê word pale toe, nog 3 punte wat bygevoeg kon geword het tot die telling. En daar die skoppie die nou werklik nie veel vermag nie, nie te min lyn staan op die 22 meter. Eerste dinge eerste, vir oor jou lyn staan besit. Dan word die bal opgetel deur Dirkie Pretorius. Sibani wat bal gooi so al wat hulle kan. Impala wat die weg daar deur die middel probeer soek met die voorspelers. Pretorius gelyk daarna Henny Maree. Boris van Jaarsveld wat ook baie besig is, die twee stitte. Dan is het weer Sibani wat gestraf word. Skeisrechter gaan een of ander tyd na sy sak toe gaan. Hy het nou vele male gepraat. Weer een laaste keer dink ek wat hy kommunikeer. Sê manne, kom ons kry die dinge reg. Herhaaldelike oortredings. Weer eens Koetser wat nader geroep word om die bal net oor die kantlijn te skop. Rissenburg Impala wat nou weer hier vanaf die lijn staan kan poog
nog nie regtig effektief gelyk nie, kon nog nie regtig daardie rolmaal beweging aan die gang sit nie. Die sogenaamde dryfmaal beweging. Goed verower daar in die middel. Nou lyk dit beter. Maar dan lyk dit toch of die manne af gaan grond toe daar aan die oorkant. Twee drie gedruk in die eerste helfte. Die Rissenburg Impala kon daar die drie nie verdoel nie. Een strafskop aan die kant van Sibanye. Dit dan die telling 10 punte teenoor 3. Aksie in Afrikaans Okkert van Skalkwyk Square Sport. Dis waar u hierdie aksie kan beleef. Danksy Pick and Pay Family Store Beiers Nudee. Wat het moontlik maak dat ons hierdie produksie aan u kan bring. Vroeger vandag een gesprekkie gehad daar met Joe Engelbrecht. Soos gesê, hy het ook in daardie eindstryd een paar jaar gelede gespeel. Dit was daardie seisoen wat Gaaf April sy verskyning gemaak het op die Suid-Afrikaanse rugby toneel. Merkwaardige vertoning ook gelever in daardie eindstryd. Een eindstryd wat eers in die finale oomblikke beslis was. Celsie gemeenskapsbeker nog genoem. Maar nou is ons aandag hierby. Hierdie kragmeting, Sibanye teen Rissenburg Impala, daar word meegeding om die Rissenburg Platinum Rugby Trofee, so prachtig geskild, staan op die tafel daar aan die oorkant van die veld. Impala wat die bal terugkry, trap af na binnen toe, probeer die pad oopmaak daar aan die binnenkant. Skrimskakel, Pretorius wat sy moontlikhede opsom, verkeerde opsie wat hy dalk daar uitgeoefen het. Bal besit wat bederf word, gulde geleentheid die is daarmee heen. Spreiligte wat nou ook aangeskakel word. As daar nou lang skade wees, hier oor die speelarea begin val. Braaivleis 4 het dees aangesteek, al daar die elemente van rugbydag. Goeie kos, aangename muziek in die achtergrond, opgewonde toeskouers en goeie rugby tussen die vier lyne. Skole rugby, klap rugby. Ons rugby in Suid-Afrika na twee wereldbeker oorwinnings. Die Rassie Erasmus en sy africhtingsman Jacques Nienaber en die ander manne daar by betrokke by die sukses van ons nationale span. Daardie sukses die word oorgedra af na provinsiale vlakke, na die franchises toe. Dit word deurgedra na klub rugby toe en so ook na skole rugby toe. Uiteindelik of aan die einde van die dag, as ek het so kan uitdruk. Klaphuis, die is redelik vol. Ja, hier is sommer een baie goeie opkomst vandag. Naweek na naweek is ek by klapwedstryde ook betrokke. Was so rukkie gelede daar by Randfontein Rugby Club. Verlede jaar daar by Alberton Rugby Club. Goeie vermaak op een saterdagmiddag. Laat my dink aan daar die ou advertentie van rugby braai vleis. Sal nou nie die motorproduct noem nie. Het kan onrechtvaardige advertentie wees. Dan word daar oorgeduik daar aan die oorkant. Maar die skeisgerechter sê nie, manne. Kom ons kom terug. Speeltijd in die eerste helfte. Die is bykans iets van die verlede. Ja, ek dink die toeskouers in die algemene publiek besef dikwels wat een harde vlak, wat sy harde werk daar moet ingaan. Achter die skerms op klub rugby vlak, dis manne wat werk. Hulle is nie voltyds besig om rugby professioneel te speel nie. Dan moet hulle vroegoggend opstaan, gymnasium gaan oefen, daar word deurgebreek. Punte wat aangeteken word, derde drie, so kort
voor die draai van de rusttijd. Skitterend gedoen. Die derde drie op die telbord vir Rissenburg Impala. Daarmee sal Joe Engelbrecht baie gelukkig wees. Sibani wat soal van die slaap gevang is daar. Aan die oorkant van die veld, sommer 'n verspot maklike driekie. Met die doelskop wat wag. Hierdie keer is die doelskop suksesvol. Dit dan die eerste verdoelde drie. Die telling van 10-3 het aangegroei na 17-3. 'N gesonde buffer. Hy gelyk daarna een van die flanke aan die kant van die pala wat deurgebars het vir daardie drie. Skoppie wat lekker hang. Dan wip die bal so 1-2 keer voordat Rissenburg en pala die bal besit kan beheer. Hier in hulle eie 22 moet die uitgangsroute opgesoek word. Kantlijn wat nie gehaal word nie. Hier is geleentheid vir Sibani. Die bal wat nou hier na binnen toe geswaai word. Speler wat sy pad probeer oopmaak het daar. Die was Dewald Havenga. Goeie samenspel. Deur Sibani. Impala. Wat die besit daar bederf het en wil afneem het. Nee, dis kom toch terug. Goeie samenspel tussen voorspelers en achterspelers. Aan die kant van Sibani, skeisregter sê speel aan, bal besit. Die is beskikbaar in die 22 ingedra. So half en half kan die mens sekerlik sê omgekeerde besit. Loop hy, goeie verdediging, rotsvaste verdediging. Uitstekend gedoen deur Jaco Pretorius, kaptein van Sibani. Wat geen beweegruimte gegin het. Daar vir die vleel Davide Kok van Impala nie. Davide Kok op linker vleel, regter vleel die is Pablo Sibandi, twee centers Bertu van Wyk en Andrew Botha. Heel agter Driekus Plugnout ter die agterlyn daar van Impala. Roan Jansen van Vieren wat gaan probeer om sy springers te vind hier. Christo Willemse hier voor in die lyn staan, bal gedeflekteer. Dirkie Pretorius, hy daar vir sy loskakel Marcus Koetser gegee die bal, die wip so 1 keer, 2 keer is 'n ovaalbal. Hy wip in die enige rigting. Maak dit vir die manne moeilik om die bal te beheer nadat dit so 2 of 3 keer gewip het. Tog sien Bani oor die bal terugkry, loskakel Isak Smit. Hy het teruggegee vir die manne wat in kontak ingegaan het. Voordeel, die word uitgehou vir Sibani. Skeidsregter die hou sake mooi dop en dan plaas hy toch op sy vlykie. Onkantlyne, die is nie eerbiedig nie, daar kan vinnig gespeel word deur Sibani. Rissenburg Impala wat ook, ek dink nie, heeltemal 10 meter teruggeval het op daardie stadium nie. JJ Sherman soek die klein kantjie op die lyn wat aanvanklik gebreek word, maar dan die verdediging van Impala wat bykom. Sherman weer terug, hierdie keer na Zika Yisi Volonsi. Bal besit, die is weer beskikbaar. Sherman wat daar vir
een van die voorspelers die bal gee, weer beskikbaar. Jaco Pretorius, hy probeer na binnen, buiten en dan gee die aangee. Achter die rug voorbij van Kamago Pieter. Maar die skeidsregter gaan al die pad terugkom. Was nie tevrede met die voordeel wat hy gespeel het nie. Impala wat gestraf word. Weer een geleentheid. Amptelike speeltijd in die eerste helfte. Die is iets van die verlede. Die telling 17-3. As die kegeltjie aangevra word. Pretorius wat sal aanlei pale toe. Was vroeger onder die indruk dat het Ewald Hawinga was wat pale toegeskop het, maar is inderdaad die nummer 13 in kaptein Jaco Pretorius. Twee van sy pogings vandag in die linker reg op paal vas en weggespat. Kan hy die eerste helfte op een goeie noot afsluit, hier nog 3 punte by die telling te voeg. Kom voor en toe. Nee, daar die vla die lig net nie. Derde poging wat hy nou verbrou het. Johan Stein, die skeidsregter, wat dan ook die vluitjie blaas, rustheid wat aanbreek. Die manne gaan draai en gegooi. Iets nuttig om weer die energievlakke op te tel. Rissenburg Impala loop voor 17-3. Gooi gou vir jouself 'n drinkdingetjie in. Ons bring die aksie van die tweede helfte hier op Square Sport weer aan u na hierdie vinnige breek. Weer eens, dankie Pick n Pay, Family Store, Beiers Noede, wat het vir u moontlik maak om hierdie aksie saam met ons te beleef.
Welkom terug hier by die sportvelde, die rugbyvelde van Rustenburg Impala Rugby Club. Klap rugby aksie. Rustenburg Impala teen Sibanye. Rustenburg Platinum Rugby Trofee waar om haar mee geding word. Bal gedeflekteer. Terug na Sibanye, daar moet haastig teruggeval word. Skrimskakel Sherman wat ook haar probeer beskerm het. Maar dis Impala wat gestraf word. Vinnig gespeel deur Isaac Smit. Skeidsregter sê nee manne. Daar het julle nou 'n goeie geleentheid vir Brou. Wissel 'n woordjie daar met Jaco Pretorius, die kaptein ook. Ja, gilde geleentheid sommer vroeg daarmee heen. Maar die twee spanne die slag reed. Rust uit iets van die verlede. Skopstewel, Jaco Pretorius reeds 'n paar pogings verbrou. Daardie telbord kon anders daar uitgesien het. Maar dis Rustenburg Impala en Sibanye wat mekaar die stryd aan sê. Al die aksie vanuit Rustenburg op Square Sport. As daar vaskop gehaak word, bal wat uitgegee word, goeie hande daar, daardie bal wat laag opgetel is deur Sibanye. Goeie balbeheer daar gewees. Nou word daar reg deur die middel gebreek deur Sibanye, daar deur die voorspelers. Voorspelers en agterspelers wat nou kombineer. Verskeie agterspelers wat hier in die lyn staan. Weer is dit daar die groot nommer 5 CBC Nomandela wat met vrug aangewend word. Ons sien ook daar fisiek hy is die Volontsi. Dan kan die bal nie beheer word nie. Skeidsregter die laat spel voortgaan, maar dan blaas hy op sy sluit, op sy vlytjie. Talle hanteer foute wat begaan is daar aan die oorkant van die veld. Roep die manne terug. Daar is Rustenburg Impala wat daar die skrim besit afgestaan het hier vlak voor ons kommentaar area. Skrim wat hulle nie kon bemeester het nie. Sibanye wat by die bal tevoorskyn kom. En ja, nou bevind hulle self daar binne die 22 meter gebied van Impala. Impala sal wel reg maak vir daar die vaskop wat hulle afgestaan het. Weer eens een sterk skrim deur Sibanye. Impala wat toch tevoorskyn kom. Impala wat daar deur die middel probeer breek, een pad probeer oopmaak waaraan nie een pad is nie. Marcus Koetser, hy soel die bal hier na die hoofpaviljoenkant van die veld. Wil wegkom. Daar uit die 22 meter gebied, maar daar die bal die is teruggedra in die 22 in. Spel een bietjie verkeerd gelees daar, konsentrasie wat hom in die steek laat. Hier net so meter binnen die 22 meter gebied van Rustenburg Impala. Plaasvervanger nou ook op die veld daar vir Sibanye. Man met die 18 nommer op die trui. Goeie bal besit deur Nomandela. Dadelik afgegaan grond toe. JJ Sherman. Gee terug daar. Vir die voorspelers. Volontsi wat ook vir die bal gewag het. Vorentoe momentum gekry. Man wat daar achter uit diepte uit inkom. Kry bietjie meer stiekrag. Sibanye nou op die aanval. Maar dan. As hulle af van grond toe. Skeidsregter wat op sy vlytjie blaas. Hy gee toch die besit terug hier aan Sibanye. Vincent Kotto, die man met die 6. Nommer 6 op die rug. Flank. Vir Sibanye. Ezile Nkwenkwe. Die nommer 7 flank. So Kotto en Nkwenkwe. Die flankpaar vir Sibanye. As er nou eers aandag gegee word aan die besering. Al hierdie aksie. Danksy die borgskap van Pick n Pay Family Store Pyers Nudee. Sibanye
Skrim binne die 22 meter gebied van Rissenburg Impala. Punte teenoor 3. 3-3. Een daarvan verdoel aan die kant van Rissenburg Impala. Een strafskop van die skopvoet van Jacob Pretorius af. Dit is Sibani se bydra. En gegooi in die skrim. Weggebreek deur die agste man Zander de Meyer. Dan terug daar in die kontak in. Daar moet nou wal gegooi word deur Rissenburg Impala. Terug na Volonzi. Sherman, dalk 'n bietjie voor die tyd geloop, maar tog terug weer eens. Kry die vorentoe momentum nou, dis die Bani. Die doellyn wat treekie vir treekie nader kom, maar die skeidsregter sê nee. Dinge wat nie na wense verloop nie. Skrim hier vlak onder die pale van Rissenburg Impala. Net weer eens noem. Afrigter Joe Engelbrecht, sy bestuurspan hier by Rissenburg Impala Rugby Club wat agter die skerms hard werk om dinge om te draai, dinge weer op te bou. Pragtige ondersteuners hempies wat hulle ook beskikbaar stel vir hulle ondersteuners wat aangekoop kan word net om die klubfondse te stywer, die klub se beurs weer sterker te maak. Marcus Koetser, wat maak hy hierdie keer? Nou kan hy die kantlyn opsoek. Verlig die druk, al is dit ook dalk net vir 'n wyle. Kom ten minste tot buite die 22 meter gebied waar hierdie lyn staan nou sal plaasvind. Rugby in Afrikaans, die hele veld, die is nou in koelte gehul, in skadu gehul. Die sonnetjie wat gesaggie daar agter die lang bome. Spreiligte die is aan. Saterdagmiddag skemer aan te rugby aksie vanuit Rissenburg. Agter in die lyn, reg oor die lyn se kop. Goed beheer deur Impala, maar die verdediging, die is ook daar aan die kant van Sibani. Skeidsregter sê speel aan. Sibani wat vir 'n wyle die besit omgekeer het. Marcus Koetser wat ook 'n handjie daar kom bysit het en dan die strafskop aan Impala. Weer daardie ontkantlyne waarmee daar geflankeer is. Hoof paviljoen kantlyn. Wat gevind word hier vlak voor ons kommentaar arenaatjie. Ingooi. Die behoort hier aan Speedy Du Plessis. Marcus Koetser. Daar in die middelveld vir sy centerpaar Bartu van Wyk. Ingeklim deur die voorspelers van Impala. Dan hard op die fluitjie geblaas. Nog 'n strafskop. Skeidsregter. Die roep weer die manne nader. Word weer hard gepraat. So na die verduideliking kyk kan 'n ontoelaatbare duikslag. As ek so na sy lyfstaal kyk, sy liggaamstaal, dan het hy daar verwys na 'n boorvat. Bal wat toer aan die oorkant uitgeskop word en ewe skielik spel op die 22 meter gebied of in die 22 meter gebied van Sibani.
vir die eerste keer hier in die tweede helfte. Pablo Sibande, nummer 14 vleel hier vir Platinum. Weer eens vir Rissenburg Impala, swak aangee, maar dan kry die bal toch tot hande, steekskoppie wat deurgegee word. Skeidsregter sê nee manne, ons gaan terugkom vir die aanvanklike strafskop. Alipa daar na die oorkant van die veld toe. Weer geleentheid vir Rissenburg Impala as Sibani weer gestraf word. Maar die assistentskeidsregter die wil ook net vinnig 'n woordjie wissel met meneer Johan Stein. Die skeidsregter het inderdaad baie geduld. Hy gaan nie sommer vandag sak toe nie. Hy verkies om te kommunikeer, die kompetisie regverdig te hou. Groot debatte rondom kaarte en wanneer kaarte uitgegee moet word al dan nie. Die konsekwentheid daarvan baie belangrik in die wedstrydbeheer en in die konflik situasies. Maar binnen die reels weet een mens herhaaldelike oortredings, vooral daar die siniese oortredings, binnen die rooi sone, wat nie ongestraf gelaat word nie, en dikwels is een strafskop alleen nie goed genoeg nie, wat daar toch van die kaartstelsel gebruik gemaakt moet word, dus immers hoekom daar een kaartstelsel is. Skeidsregter sê manne speel aan, as dit wil voorkom, asof Sibanye die bal nie, dis toch... Marcus Kutzer, hy breek die aanvanklike gaping, hy vind sy speler aan die binnenkant, daar op die doellijn, Rissenburg Impala nou op die aanval, hulle wil hierdie wedstrijd heeltemal wegvat, skeidsregter sê manne, dink julle is in die lig gehou daar. Maar wat 'n goeie breekslag, die lijn wat gebreek word, deur loskakel Marcus Kutzer, kry die man wat aan sy binnenkant deursny met daar die vlak aangee, maar goeie verdediging wat Impala weghou het van die lijn, goeie verdediging deur Sibanye. Lyk na Trompie Julies wat daar op die veld verskyn het. Plaasvervanger hier aan die kant van Impala Platinum of Rissenburg Impala, verskoon toch. Sterk skrim, weggebreek daar deur die agste man, Meis Breitenbach. Toeskouers nie is gelukkig. Dis 5 punte. Dit is die 4de 3. Wat gedruk word deur Impala. Sewentien punte, die word 22 punte. Die doelskop, die behoort 'n blote formaliteit te wees, hier vlak voor die pale. Maak geen fout nie, verspot makkelijk. 2 punte wat bygevoeg word, 24 punte teenoor 3. Somme baie oortuigend. Sibanye weet net nie hulle ritme kon vind nie. Kry nie genoeg bal besit nie. Te veel foute wat inkryp.
Wat gebiedsvoordeel en balbesit aanbetref, is het Rissenburg Impala wat daar die belangrike statistieke oorheers. In die lig, in die lig, behou hy die bal goed. Speler, die is veilig gehou en mooi neergeplaas. Rissenburg Impala weer op die aanval. Daar die aangee net 'n bietjie laat, so byna, byna. Sibani wat daar deurbars. Maar dis Rissenburg wat tog die besit behou. Nou verwoed op die aanval. Vlak verdedigingslyn deur Sibani. Aangee vir Marcus Koetser. In die 22 en dan sit Koetser wat weer die lijn breek. Hy soek aansluiting, daar aan die buitenkant vind hy dit. Speler wat hom losruk. Goeie gebiedsvoordeel weer aan die kant van Rissenburg Impala. Koetser hier in die middel van die veld. Voorspelers en achterspelers wat goed combineer. Aan die buitenkant is Ibande. Maar dis die Center Park, denk ek was Andrew Botha daar wat gelak is. Hy is afgesny daar van Pablo Sibandi. Nou is het weer na binnen toe. 22 meter lijn van Sibani. Rissenburg Impala. So amper so volleybal aangee. Dan terug na die speler aan die binnenkant. Speler iets wat geïsoleer daar. Een man teen 'n menigte. Maar die ondersteuning die kom by. Deur Marcus Koetser. Hy gaan weer die lijn probeer breek. Lig die bal so op in die hande. Probeer die bal lewendig hou daar in kontak. Goeie ritme en kontinuïteit. Goeie fases wat nou aan mekaar getimmer is deur Rissenburg Impala. Ja, daar die bal was uit. Maar nietemin. Goeie inklimspel. En dan die besit wat afgestaan word. Onvermijdelik. Aanval na aanval wat van stapel gestuur is. Deur Rissenburg Impala. Uiteindelik kom alles tot niks daar. Rory Sang Malinga wat ook 'n goeie wedstryd beleef hier vir Rissenburg Impala. Maar dis net asof daar beter kontinuïteit is, beter ritme en beter samespel tussen die voorspelers van Impala as wat die geval is aan die kant van Sibani. Op die skopvoet. Ja, die lijn wat gevind word. Spel word terugverplaas tot binnenkant die halfgebied van Rissenburg Impala. Maar soveel fases wat aan mekaar getimmer is. Deur Impala. Uiteindelik word dit alles verbrou. Rory Sang Malinga. Hier aan die kant van Impala. Agter in die lyn, die bal wat van die vingerpunte af is van Sibani vorentoe. Nou sit Impala op die aanval. So rol aangee dan na Marcus Koetser toe. Hy moet hom losruk. Terug na sy voorspelers wat die beskerming kan verleen. Dan sit die skrimskakel wat die bal self op die skopvoet sit. Bal wat vorentoe verloor word. Groot druk wat hy op homself daar sit. Kamago Pieter. Wat die bal vorentoe verloor, die skoppie wat hy nie kan beheer nie. Nee, is die Kamago Pieter, ja, dit is inderdaad hy. Ek sien op die spanlys net 'n onduidelikheidjie wat daar op al twee spanlyse wat ek het, is dit Kamago Pieter se naam wat verskyn as beide die nommer 14 en die nommer 11. Jammer as ek verkeerde speler identifiseer. Dis die spanlys wat ek hier voor my
op hande het. Strafskop wat afgestaan word daar by die skrim. Hier Impala. Geleentheid vir Sibani as Pretorius weer nader geroep word. Hy gaan weer die kantlyn opsoek. Wat maak hy hierdie keer? Goeie skoppie. Uitmuntende skoppie deur Pretorius. Wat spel terug verplaas tot binnen die 22 meter gebied van Impala. Dis nou Impala wat moet bal gooi. So al wat hulle werd is, Sherman, hy versprei die bal na sy loodskakel Smit op sy beurt hier in die agterlyn af, bring die bal daar op die punte uit, weer eens die bal besit wat mooi lewendig gehou is, teruggebreek na binnenkant toe, Impala wat nou die gate moet toestop, bietjie groter tempo en intensiteit, nou deur Sibanye, hier vlak voor die pale, van Impala, opskiet verdediging van Impala, die gaan dalk gestraf word daar, skeidsregter die het sy arm uitgehaat. Sibanye op die aanval, treekie vir treekie nader aan die doellyn, skeidsregter die het sy arm uit. Dis dan Impala wat gestraf word hier in daar die sogenaamde rooi sone. 5 meter van die doellyn. Sibanye, gilde geleentheid hier. Die voorspelers wat optel en probeer indryf daar net kort van die lyn. Gestuit. Besit, die hoort nog steeds aan Sibanye. Skrimskakel in daardie oranje kleurige broekie, JJ Sherman. Afrigter Joel Sherman. Stewige skrim, daar deur die agste man Zander de Meyer opgetel, word afgesny, kon die bal nie daar uitkry nie, nou weer eens geleentheid. Die manne die hoekvlag wil opsoek. Skeidsregter sê nee manne, kom ons kom terug, weer eens flankeer Impala met die onkantlyne. Groot druk wat nou geplaas word deur Sibanye. Speler die is weer eens opgehou. Ja, dis Sibanye wat nou alles in die stryd werp hier. Hulle wil daar die lyn oorsteek, kon nog nie so vermag het nie. 22 minute reeds verstreke hier in die tweede helfte van hierdie kragmeting. As dit nou sterk skema raak hier in Rustenburg. Al die aksie aan die gebring op Squared Sport YouTube kanaal. Danksy die vrygewigheid van Pick n Pay Family Store Beyers Nudee. Bal wat daar uitspat en dan toch opgeraap deur Sibanye. Skeidsregter. Die gaan uiteindelik, gaan sy geduld toch moet opraak. Herhaaldelike oortredings, dis nou waar hy konsekwentheid in kom wat ek nou vroeger van gepraat het. Sibanye wat ook soveel geleenthede gegeen is,
So die opponent wat ook geleenthede gegeen moet word. Dan sit Sibanye wat weer daar probeer oor gaan. Skeidsregter die Kenny Dretu. Uiteindelik vind Sibanye die pad daar oor die wit lyn. 5 punte, daar die 3 punte, die word 8 punte. 24-8 met die doelskop wat wag. Is dit te min te laat of is dit die begin van die terugvig poging hier aan die kant van Sibanye? Daar die vraagie, die sal binnen die volgende 15 minute beantwoord word. Jaco Pretorius wat kan aanlê pale toe. Kyk of hy daar die 3 kan verdoel. 'N Wedstryd wat in goeie gees en goeie lyn beslis is. Wat maak Pretorius? Dit lyk goed. Ja, die plaas omhoog. 24 punte teenoor 10, 2 verdoelde 3, die skei die 2 spanne van mekaar op die telbord, met so 'n bietjie meer as 15 minute speeltyd wat oorbly in hierdie kragmeting. Altyd 'n voorreg om Klap Rugby aan u te beskryf in ons luisterryke Afrikaanse taal. Tegniese versorging van die produksie gedoen deur Willem Botha. Indien u klub of skool belangstel, selfs betrokke in die korporatiewe wêreld en persoonlike familieaangeleenthede, troues en begrafnisse, wat die geleentheid ook al is, die aksie kan aan u gebring word danksy live streaming. As dit nou Sibanye is, 'n goeie breekslag. Ondersteuning wat aan die binnekant deurkom, maar die verdediging wat die speler afsny, baie goeie werk gedoen daar deur Pretorius en die Ravenga. Ravenga, die bal wat nou teruggegee word vir die voorspelers, lyk daar vir my na die nommer 4 van Hou. Terug in die hande van die nommer 7 Kwekwe. Balbesit wat afgestaan word, maar is asof Sibanye nou uit hulle middagslaapie wakker geword het, wakker geskrik het. Hulle val aggressief aan, hulle wil weer 'n keer agter daardie wit lyn gaan kuier. Skeidsregter se kommunikasie met die spelers lees my werklik uitstaande. Sy wedstrydbestuur, sy spelersbestuur, hou by die spel, neem die spel waar van goeie hoeke af, vinnig opgeskiet deur Sherman, maar nou sit Impala met 'n krag loop in die bal wat so 10 meter vorentoe gedra word, weer eens beskikbaar. Speler baie tentatief op die aanval gewees, deurgeskop deur Sibanye. Nou moet daar haastig teruggeval word onder groot druk. Speler wat hom probeer losruk, maar die skeidsregter het reeds die hanteerfout bemerk. Keuse wat gegee word. Strafskop toegeken aan Sibanye op die 22 meter lyn. Oorkant se kantlyn, die word opgesoek as die bal oor die lyn gesoel word. Weer eens 'n goeie aanvalsgeleentheid vir Sibanye. Hulle wil probeer om maar die 14 punte buffer nou hier uit die pad uit te kry. Het hulle hulle beste verlaaste gelos. Soos die Engelsman sê, is die net 'n twist in wetail. Goeie lyn saamwerk, goeie lyn saam besit verkry. So 'n bietjie van 'n teendryf daar deur Impala.
Dan swaai die pendulum weer hier na Sibani se kant. Probeer die pad daar aan die binnenkant. Oop beer. Bal wat uitspat. Strafskop toegeken. Vinnig aangeval deur Sibani. Ja, de swart truie. Te sterk donker hier. Laaste 10 minute se spel wat aanbreek. Sibani op die aanval. Rissenburg Impala, die moet wal gooi. So dubbele oorslaan aangee. Daar is 'n man aan die buitenkant, word echter afgesny. Dan klim die spelers van Impala in. Hulle wil die speler raak oor die kantlyn dra. Sibani is wat aan die binnenkant probeer oorduik. Dan is strafskop. Weer eens. 'N strafskop wat toegeken word aan Sibani. Die soveelste oortreding hier binne die 5 meter binne daardie sogenaamde rooi sone. Bal dies weer beskikbaar. Sibani se voorspelers van die bal vorentoe probeer dra. Sherman. Hy kom nou te voorskyn met daardie bal. Lang aangee daarna oorkant, die opskiet verdediging, die laat vir Impala aan die steek. En vir Spot Makpit word daar oorgeduik. Vierkantig terug in hierdie wedstryd, die is Sibani nou. Lyk my na die kaptein Jaco Pretorius wat self daar oorgeduik het. Hy is ook die man wat die skopwerk hanteer. So sierlik, so Kaapse duikslag wat hy daar gee. Hoor die lyn duik hy. En daar die buffer, die is eweskielik besig om hier te dissipeer in van hier. Soos mis voor die môre son, maar daar is nou lankal nie meer 'n môre son nie. Daar die buffer, die is weggewerk. Nee, die drie wat nie verdoel kan word nie. Net 5 punte wat bygevoeg word. 24-15. Dit beteken dat Sibani nog steeds 2 keer sal moet punte aanteken. Nou ja, daardie verbroude strafskop pogings. Daar was ten minste 9 punte. Daar kon die telling klaar gelyk op gewees het. Skopwerk van wesenlike belang in die moderne weergawe. Stelskopwerk veral. Betroubare stelskopper. Die is onontbeerlik vir enige span. Want dit kon die telling onsienlik anders daar laat uitsien het vandag. Spel wat hervat word hier van die middelkolletjie deur Rustenburg Impala. Goed beheer deur Sibani. Oor genoeg bal besit wat hulle die laaste 5-6 minute, seker die laaste 10 minute geniet het. Sorg dat hulle elke keer terugkom binne die gebied van Rustenburg Impala. Breek die lyn, verdedigingslyn, partykeer verspot maklik. Lang aangee, skoppie in die lig. Moeilik in die donker om maar die bal te volg. Bal wat aangeslaan word. Hier Rustenburg Impala. Ja, die toeskouers, die is nou sommer omgekrap. Met die skeidsregter se hantering van daardie situasie. Skeidsregter wat 'n woordjie wissel. Weer eens met die onderskeie kapteins. Ja, dinge wat partykeer 'n bietjie kan hand uitdruk. Emosiebelaaide spel. Skrim voordeel. Of 'n skrim wat toegeken word. Rissenburg Impala wat die bal kan ingooi. In hierdie skrim. So meter binnenkant hulle eie halfgebied. Skrim. Die kry werklik swaar, maar dan straf. Die skeidsregter. Die agtal van Sibani daar.
dalk voor die tyd ingewig het daar. Nou wil hy 'n woordjie weer wissel daar. Ja, onderbreking in spel. Baie moeilik vir die spelers ook. Die spreiligte wat nie werklik nou in volle krag nog is, moet moeilik wees om die bal raak te sien. Vir ons hier van die kantlyn af. Onthou, ons saai nie van 'n skermpie af uit nie. Ons saai hier met die blote oog van langs die kantlyn af. Kan net beskryf wat ons sien. Dit vergemoeilik dinge baie keer as 'n mens 'n skermpie op hande het. Die nommers aan die kant van die pala, die is net buitelyne, wat dit nog meer moeilik maak om die spelers te identifiseer. Maar dis nie ter sake nie. Dit hang maar alles af van begrotings en sovoorts. Wat kwaliteit van produksies, die kwaliteit van hierdie produksie, die kan definitief nie enige twyfel oor wees nie. Ons beeld is duidelik, ons klank is duidelik, ons bring aan 'n topvlak produksie. Goeie Afrikaanse taalgebruik, die is vir my as kommentator ook belangrik om die spel aan u te kan beskryf en te bring daar waar hy ook al sit en die wedstryd geniet. Sibani hier die bal afgeneem het, daar in die lyn staan. Nog steeds vorentoe momentum. Een man teen 'n magtige menigte, ruk hom los. En dan is daar 'n bietjie onnodige agressie as die frustrasies oorkook. Skeidsregter wat nou sy hande vol het. Ja, spanningsvolle oomblikke. Telling is 24-15. Bietjie minder as 10 minute speeltyd wat oorbly in hierdie kragmeting. Regter, die praat daar met die manne aan die oorkant. Dan lyk dit toch asof hy die twee manne al twee van die veld afgestuur het daar aan die oorkant. Spel wat danksy daar die strafskop en die skoppie kantlyn toe verplaas, terug verplaas word tot hier binne die 22 meter gebied van Impala. Impala nie baie aanvalsgeleenthede in die tweede helfte gehad nie. Moes meeste van die tyd wal gooi vir al hierdie laaste 15 minute. Die laaste kwart, die laaste 20 minute van die wedstryd. Was op 'n stadium 24-3 voor. Die telling nou 24-15 met Sibani wat steeds doelgerig en aggressief aanval. Bal wat versprei word, kom weer in die agterlyn se hande. Goeie opskiet aangee. Vlak verdedigingslyn van die palle wat weer getoets word. Sal nou na die ander kant toe aangeval word. Soek die pad daar deur die middel. Paar meter vanaf die doellyn. Die bal weer beskikbaar vir Sibanye. Speler wat afgesny word van die buite agterspelers. Verwoede verdediging. Voordeel wat uitgehou word. Toeskouers, die is lewendig, hulle praat saam. Nal by oomblikke hier in die laaste paar minute van hierdie kragmeting. Hier vlak voor die pale van Rissenburg en pale nou. Wat spel sal voortgaan. Ja, paar skuwe wat vinnig gemaak word. Sodat die skrim kan voortgaan. Nog nie baie koud nie. Eindelijk baie goeie temperature gewees. Matige temperature.
definitief nie 'n byt in die lig hier in Rissenburg nie. Ons sit nog met kort mou hemde. Nog nie nodig gewees om 'n baadjie nader te gryp nie. So ook vele van die toeskouers kort broekies en 'n T-hempies. So 'n winter wat nog nie ten volle by ons kom besoek af lê het nie. Maar om terug te kom by die wedstryd, 'n wedstryd wat oorwegend in goeie gees gespeel is. Al twee spanne wat goed rekenskap gegee het van hulle self. Bal wat goed tussen die voorspelers gehou is. Voorspeler die twee bakke wat mekaar aangevat het, geen genade betoon het of gevra het nie. As dit nou Impala is wat hier hoë risiko rugby speel en dan moet die uitgangsroete opgesoek word, dan moet haastig geskop word. Ja, Rissenburg Impala die het stellig genoeg gedoen in die eerste helfte om as oorwinnaars hier van die veld af te stap, soos ek vroeër genoem het, as die skopstewel van Jaco Pretorius daar was vandag, dan kon die telling anders uitgesien het. Daar was geen werklike dominansie van die een agtal bo die ander agtal voorlangs nie. In die eerste helfte was het dalk net beter samenspel aan die kant van Rissenburg Impala. Geleenthede wat hulle gebruik het, elke keer wat hulle binnen die openhendse gebied gekom het. Maar so ook in die tweede helfte, Sibani wat definitief die tweede helfte as oorwinnaars in die stryd tree. In die tweede helfte, spel wat afgewissel word met daar die seegskoppie, maar die skeidsregter die ken die strafskop toe aan Sibani. Vinnige speel. Voorspelers wat hulle self nie toewy almal daar by die afbreekpunt nie. Nou uit diepte uit met krag probeer hy 'n pad vir homself daar deur beer. Net geduld op die aanval is altyd die wagwoord. Sibani op die aanval. Die man aan die kant van die Impala die is al foos geduik. Hulle moet keer so al wat hulle werd is. Aanval na aanval wat van stapel gestuur word deur Sibani. Telling 24-15. Ja, baie onderbrekings in die spel ook. Sal nou eers aandag gegee moet word hier aan 'n besering. Nood op personeel wat nader hardloop. Spel uiteindelik kan voortgaan. Laaste paar minute se aksie wat oorbly in hierdie kragmeting. Speler wat in besit betrap word, Sibani vir die bal kom beskerm. Skeidsregter sê speel aan. As Impala die bal besit wil afneem daar, lyk tog of hulle dit vermag het. Nee, Sibani het dit nog steeds in besit. Goeie opskiet verdediging. Man kry die bal en nie opponent op dieselfde tyd nou buite die 22 meter gebied. Moeilike aangee daar vir die loskakel wat hy hoog bo sy kop moet raakvat. Voorspelers wat moet terugvalling moet gaan help daar. Hierdie keer 'n beter aangee, die bal wat afgestorm word en dan sit baie opportunisties een van die spelers, dit lyk na Sherman wat daar oorgeval het. Die bal wat afgestorm word deur Sibani. Maar die skeidsregter, ja, die 3D is toegeken.
ek wil nie sê dit was so teen die verloop van spel in die twee moeilike aangee wat hier die skrimskakel agtertoe uitgegee is. Die uitgangsroute moet haastig opgesoek word. Die tweede keer word daar die bal afgestorm. Ja, daar die doelskop, die is suksesvol. 24 punte teenoor 22 punte. 'N nalbytstryd. Ja, nee, daar die gewigtige dame die nog nie haar laaste aria gesing nie. Die laaste slag, die is nog nie gelewer hier by die tuisveld van Impala nie. Impala, twee van hulle tuiswedstryde van jaar gewen. Hierdie hulle derde tuiswedstryd. Ja, daar die kat is nou losgelaat in die duivelhok. Die spreekwoordelike kat, dis die een waarvan ek nou praat. Skoppie hang lekker, goed opgevolg deur Impala. Maar Sibani, die gaan nou alles in die stryd werp. Slaan na na die klein kantjie toe. Verdediging dadelik in plek. 'N stryd tot die bitter einde. Die man daar oor die kantlyn geboender is. Die toeskouers, die gesels nog lustig saam. Dan is dit die skeidsregter wat die eindfluitjie geblaas het daar aan die oorkant. Wel gedaan Rissenburg Impala, hulle tree as oorwinnaars uit die stryd. 24-22, hulle moes verbeter vasgeklou het aan hulle voorsprong in die tweede helfte. Dit was 'n goeie terugvegpoging deur Sibani. Laaste 20 minute veral was dit net Sibani op die veld. Hulle het alles in die stryd gewerp, elke geleentheid baie beter gebruik. Soos ek sê, as die stelskopwerk dalk 'n bietjie beter was, dan kon hulle hier met 'n oorwinning van die veld afgeloop het vandag. Maar die twee spanne wat nou in gemoedelike lymaande skit met mekaar, 'n laaste spanpraatjie en dan na die lekker stort wat die manne altyd vat en 'n ou drinkdingetjie en dan die saamkuier wat 'n Suid-Afrikaanse klub rugby, Suid-Afrikaanse klub rugby so uniek en so lekker maak. Die samesyn na die einde. Dit is mos waarvoor ons Suid-Afrikaners ook bekend is, die lekker kuier en lekker eetgedeelte. Dankie dat u na hierdie produksie gekyk en geluister het. Alles aan u gebring met die vriendelike medewerking van Pick n Pay Family Store Beyers Nudee hier op die kanaal YouTube kanaal Square Sports van my Okkert van Skalkwyk en Willem Botha. Tot 'n volgende keer, wees veilig. Ons gesels weer met u.